Goeiedag. Welkom by 9 Mei se E-nuus in kort. Daar is vanaand om 18:30 'n Hemelvaart erediens wat gelei word deur Prof Amie van Wyk. Die liefdegawe word verdeel tussen barmhartigheid en Bybelverspreiding. Sondag 12 Mei is daar twee eredienste om 8:30 en 10:00 en beide word gelei deur Dominee Petrus Groewe. Die liefdegawe word verdeel tussen die Thiso Fonds en barmhartigheid. Sloet gaan ook vir ons terugvoer gee oor Missio Dei Suid-Afrika en Missio Dei Education. Skakel asseblief ook op 19 Mei tussen 7:10 en 8:00 in op RSG in die program Binnekamer, waar Willem de Klerk gaan gesels oor tot aan die eindes van die aarde. Die manne Bybelstudie maandag aand 7:00 en die gemeente Bybelstudie dinsdagoggend 9:00. Die reëlings vir die familiefees vorder fliks. Jy moet asseblief nou jou hoenderbraaikaartjie koop. Tussen die eredienste is dit in die saal beskikbaar. Knoop solank ook aan die oor dat jy op 2 Junie 'n bordjie soet of sout eetgoed moet bring vir Wapatrand se verjaarsdag. Ons benodig ook hulp vir jeugaktiwiteite. Staan asseblief 'n uur af om vir ons 'n stalletjie te kom beman. Onthou ook om jou wit olifante en tweedehandse klere kerk toe te bring vir die wit olifant tent. Jy kan dit in die kerkkantoor laat of in die kerksaal. Ons wil ook graag vra vir bestanddele as skenkings. Indien jy koekmeel, suiker, eiers, kaneelvla, maalvleis en dies meer wil skenk, bring dit asseblief ook vir ons kerk toe. Jy kan dit in die saal laat. Dinsdag 28 Mei, op die vooraand van die verkiesing, is daar 'n lofprysing en aanbiddingsaand. Bring jou wegneem ete en kuier saam van 5:00 die middag af. Sing saam en bid saam. Knoop ook solank aan die oor dat op Saterdag 3 Augustus daar 'n Vrouedag by Wapatrand gemeente aangebied word. Teken solank die datum aan. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.